Goeiemiddag julle. Dankie vir die tyd wat julle uitgekoop het. Ek besef daar is mense wat werk. En daar is mense wat by die huis is, maar dankie vir julle wat vanmiddag die tyd uitkoop om saam met ons net in hierdie kort tydjie by mekaar te kan kom om weer net Hemelvaart te herdenk. Julle weet, Hemelvaart is een van die groot gebeurtenisse in die Bybel. Jesus het nie net gesterf nie, hy het nie net opgestaan nie, hy het opgevaar hemel toe, en dis so 'n groot gebeurtenis in die geskiedenis van die kerk vandag. En as ek dink aan jare terug toe ek nog klein gewees het, die plekke was stampvol as het gekom het by hierdie dag, want dit was so 'n groot herdenking van ons Jesus wat opgevaar het hemel toe. Nou, Hemelvaart het 'n groot betekenis. As 'n mens kyk vandag in die konteks van die Bybel, laat ek net my tyd hierso reg kry. Ons tyd is ook, dat ek net die tyd ook kan dophou. Wat dink julle? Kom ons praat vanmiddag so 'n bietjie saam. Hoekom is Hemelvaart belangrik vir ons as kinders van die Here? 'n Vraagie. Yes. Daar sê, daar. Wat? Yep. Aha. Okay, so julle, ek dink julle het die prentjie en julle is almal bekend met waarom ons Hemelvaart vier en hoekom dit so belangrik is. Weet julle, een van die grootste getuienisse is hoekom ons vandag Hemelvaart vier, waar Jesus gestop het met sy lewe, moet ek en jy aangaan. Ons is nou hierso. Hy leef in ons. So hoekom Hemelvaart belangrik is vir elke kind van die Here, waar Jesus gestop het met sy lewe op aarde, gaan ek en jy aan om nog mense in te bring wat ons kan saamvat as Jesus ons kom haal. Want hy gaan beslis weer terugkom. Verseker gaan hy terugkom. En weet julle, die wêreld vandag leef asof Jesus nie weer gaan terugkom nie. Maar die goeie nuus is, hy gaan terugkom. So Hemelvaart is uit en uit baie belangrik. Ek wil vir julle 'n gedeelte lees uit Handelinge. As julle gou kan, die wat 'n Bybeltjie het, kan gaan na Handelinge. Sommer Handelinge hoofstuk 1. Wil ek vir julle net so 'n paar versies lees daar uit Handelinge hoofstuk 1. Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 9 tot 11. Sal ons net eers bid en ons oë toemaak en die Here vra om hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees, dat die Heilige Gees dit sal oopbreek aan ons en dat ons ontvanklik sal wees vir die woord. Vader, ons sê vir U dankie vanmiddag vir Here hierdie tyd wat ons kan uitkoop om onder U woord te sit, om te hoor wat U vir ons wil sê. En Here, ons kyk vanmiddag weg van onsself en ons kyk na U toe. Want Here, as dit nie vir U was nie, wat sou van ons geword het? Dankie dat, Here, U nie net gesterf het nie. U was nie net gekruisig nie. U het nie net opgestaan nie. U het ook opgevaar. Here, en U het vir ons gaan plek voorberei. U het U plek langs die Vader gaan inneem. Dankie dat U sit langs die regterhand van die Vader. En Here, dankie dat U ook vir ons intree. Dankie dat U ook ons middelaar is. En Here, ek wil bid dat U hierdie gedeelte sal seën en dat U ons harte sal oopmaak. En dat U, Here, regtig waar, Here,
wanneer ons hier uitstap, dat ons sal sê, dit was goed om in die huis van die Here te wees, en dat ons dit wat ons gehoor het, dat ons dit sal gaan uitleef in die wêreld daar buite. Seën ons in hierdie tyd in Jesus naam. Ons dink ook aan hulle, Here, wat so graag hier wil wees, maar weens omstandighede, Here, op een of ander plek is, dat U ook deur die Heilige Gees U self vanmiddag sal openbaar aan hulle in Jesus naam. Amen. Ek lees Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 9 tot 11. En vers 9 sê, en nadat hy dit gesê het, dis nou Jesus, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Vers 10, en toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle. Vers 11, wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Tot sover. Nou, ek wil begin met 'n vraag, en hierdie vraag is, wat beteken Hemelvaartsdag vir ons? Vraagteken. Wanneer ons as mens dink oor hemelvaart, is dit dalk in die eerste plek 'n verlies? 'n Verlies is wanneer jy iets verloor het. Ek dink almal in die lewe het al op een of ander manier iets verloor. En dan sê, dit was nou 'n groot verlies. Wanneer ons dink aan hemelvaart, nommer 1, is dit 'n verlies? Of nommer 2, is dit 'n wins? Is 'n wins. Maar wanneer ek baie keer in my menslikheid dink aan hemelvaart, aan iemand wat weggaan van my af, beskou ek dit baie keer as verlies. En ek kan my indink en ek skets vir my hierdie prentjie, toe Jesus van hierdie manne af, wat saam met hom was, toe hy hulle moes agterlos, en toe hy weggaan van hulle af, het hulle dit miskien beskou as 'n verlies? Want dis 'n realiteit om te dink, hierdie Jesus wat saam met ons was, dis nou die laaste, ons gaan hom nie weer sien op hierdie aarde, soos wat hy in ons midde was nie. Ek vra weer, uit ons menslike, is hemelvaart 'n verlies of 'n wins? Ek het baie keer gekyk, julle, na hemelvaart as 'n verlies. Wanneer ek gelees het na sekere skrifte wat aanduiding gee op hemelvaart, het ek dit beskou as iets hy los. Is dit lekker om verlies te ly? In vandag se lewe. Is dit lekker om iets te verloor waaraan jy geheg was? Daar was verhouding, en op die einde van die dag moet jy let go, want dis buite ons menslikheid. Verlies is baie keer wanneer ons gedagtes op daai ding sit, en jy sit jou alles in daai spesifieke ding, en jy besef nie dat so gou as wat jy aan dit gekom het, kan jy hom ook verloor nie. Verlies staan voor elke een se deur vandag. En miskien het die disippels in daai tyd gestaan, toe Jesus op die wolk weggaan van hulle af, het hulle dit beskou as 'n verlies.
Maar weet julle die wonder vandag, wanneer ons as kinders van die Here hierdie skrif lees, kan ons sê vandag, dis 'n wins. En nie 'n verlies nie. Wanneer ek vandag lees na hierdie skrif, dan besef ek die wins wat ons as kinders van die Here vandag het. Want Jesus is binne in ons. Ons is sy navolgers en al sit hy aan die regterhand van die Vader, waar hy gestop het, gaan ons as kinders van die Here net verder. Dis nie lekker om afskeid te neem nie. Die realiteit was dat die disippels Jesus nooit weer tydens hierdie aardse lewe sou sien nie. Maar die hoop wat ons vandag kan het, is dat hy vir ons intree. En hy sit aan die regterhand van die Vader. En weet julle, dis die hoop wat ons vandag as die kerk van die Here Jesus het, is dat hy sit aan die regterhand van die Vader, maar ons as sy navolgers gaan aan waar Jesus opgehou het, tot op die dag wanneer Jesus weer terugkeer. Want verseker gaan Jesus terugkeer. Die woord verseker ons. En hoe weet ons dit? Toe die disippels staan en hulle hoor hierdie woorde, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Amen op hierdie skrif, julle. Net soos hulle hom gesien het, gaan hy weer terugkom. En dis die hoop wat ons vandag kan het in Jesus. Ons is hier om sy woord, om sy werk verder te vat. Maar kom, gaan Jesus weer kom. Weet julle, die wêreld leef vandag asof Jesus nooit weer terug gaan kom nie. Asof hy nooit weer 'n einde aan hierdie wêreld gaan kom nie. Ons sien dit buite, ons sien dit all over. We see how the world is living. Verseker, sê hierdie woord, gaan Jesus terugkeer om ons te kom haal. En dan vat hy ons ook waar hy is. But for now, there's some work on this earth that me and you needs to finish up before Jesus comes. Maar kom, gaan Jesus kom. Die hoop vandag is dat Jesus weer terug gaan kom. Net soos die disippels hom sien gaan het, gaan hy weer eendag terugkom. En dis die hoop waarmee ons kan saamleef vandag, dat hy ons nie gelos het as wese nie. Maar hy leef hier binne in ons. As ons vandag die sekerheid het, dat Jesus deel is van my lewe, en dat Jesus in my lewe is, leef Jesus binne in my, en ek leef Jesus uit na die wêreld. Weet julle hoe stikkend is ons wêreld daar buite? Die wêreld het nodig om te sien wie die Jesus is, wat die binne in ons lewe is. Wie die Jesus is, waarvan ons getuig. Wie die Jesus is, waarvan ons van by mense praat. Die wêreld wil sien wie Jesus in ons is. Kom ons straal Jesus uit, of
kom ons beeld Jesus uit, nog beter gesê, kom ons beeld hom uit, dat die wêreld daar buite nie 'n keuse het, nie 'n ander keuse het, om die Jesus te kies, wat vandag aan die regterhand van die Vader sit nie. Hy is die koning, bo alle konings, en daai koning, gaan weer terugkom. Kom ons skep vandag moed, kom ons stap vandag hier uit en sê, maar hierdie Jesus wat leef, hierdie Jesus wat in my hart is, ek gaan alles in my vermoë doen, om die beeld van Jesus, daar buite, aan daai wêreld, te gaan openbaar. Hulle lees nie meer vandag, hierdie woord nie. Die wêreld, lees hierdie woord nie, hulle lees ek en jy. En hoe lees hulle ek en jy? Dis wanneer hulle na ons lewe kyk. So met die sekerheid wat ons vandag het, dat Jesus aan die regterhand van die Vader sit, kom ons stap vandag hier uit by hierdie deure, en sê, Here, help my, om die verskil te maak, wanneer mense na my kyk. Weet julle, wanneer mense na ons kyk, dan is daar een ding wat hulle wil sien. Wat ons sê, is ook hoe ons leef. Sodat ons woord, laat ons woord ook vandag saamstem met die dade buite. Skep moed vandag, dat ons nie hemelvaart beskou as 'n los of as 'n verlies nie, maar kom ons beskou hemelvaart vandag as 'n wins, want hierdie Jesus wat langs die Vader sit, gaan ook eendag kom om ons te kom haal. So skep moed vandag, is dat net soos hulle hom sien gaan het, gaan ons hom eendag sien as hy terugkom om ons te kom haal. Kom ons sluit ons oë. Vader, ons sê vir U dankie vanmiddag, Here. Vanmiddag skep ons moed om te weet is dat, Here, daar is niemand soos U nie. En U gaan weer kom. U gaan terugkom. En Here, die versekering wat ons vanmiddag het, is dat, Here, U ook vir ons gaan plek voorberei het. Dankie vir dit. Here, U het nie net gaan plek voorberei nie, U tree ook vir ons in, by die Vader. Here, wanneer ons baie keer, Here, hier foute maak op aarde, en Here, net way out gaan, Here, is U ook die een wat intree en sê, Vader, ek tree vanmôre in, vir my broer, vir my suster. Here, dankie dat U daar die middelaar is wat vir ons intree. Here, ons vat baie keer hierdie lewe vir so selfsprekend, maar dankie vanmiddag vir U wat in ons lewe gekom het, en Here, wat ons lewe verander het. En ons, Here, ons hart vandag is, dat ons nooit, Here, hierdie dag sal vergeet nie. Want Here, ons beskou hierdie dag as 'n wins. Ons beskou hierdie dag as 'n, Here, as 'n wins. En baie keer, Here, wanneer ons praat van wins, dink ons nie net aan geld nie. Ons dink aan, Here, omdat ons U gekies het ons daardie versekering dat U terug gaan kom vir ons wat U kinders is. Here, help ons nou terwyl ons op hierdie aarde is, om so 'n impak te maak. Here, om die mense rondom ons ook vir U te wen, dat hulle ook in daai verhouding kan kom met U. Ons bid vir ons families, ons bid vir ons vriende, Here, ons bid vir almal hier rondom ons, wat nog nie U ken nie, dat daar, Here, 'n tyd in hulle lewe sal wees, wat hulle, Here, U sal kies, voordat U kom om U bruid, Here, op hierdie aarde te kom haal.
bid dat U ons sal seën in hierdie tyd en Here, maak ons so bewus elke keer van U teenwoordigheid. In Jesus naam. Amen.